eregaste, meneer Swart, personeel en die as leerders vir die baie spesiale dag in Boyside se kalender. Kom ons begin die verrigting op die regte manier en ons vra meneer Stigtersdag om asseblief vir ons te doen. Morning, man. Good morning, boys. Okay, it sounds better. It's lekker vir oggend by julle te wees, meneer Swart, baie dankie vir die geleentheid. Willem, baie dankie vir die geleentheid. Het is altyd 'n spesiale dag as ons in 'n sekere sin goeders moet begin onthou. En ek wil hê jy moet die woordjie onthou, remember and remembrance. Wil ek hê jy vandag iewers neerskryf, iewers vasvat, iewers moet jy dit in jou hart ingraveer, want dis waar ons moet chat vandag. Maar voor ons begin wil ek vra dat ons oë sluit en ons oorkom. Here, as dit so stil raak in die saal, as ons bewus van mense om ons, bewus van dinge wat moet gebeur vir die dag. En my gebed is vandag, Vader, dat ons harte sal oopmaak vir mekaar en dat ons in hierdie pragtige dag van onthou, this day of remembrance, Father, that we can literally sit here today and be almost satisfied, amper tevrede, maar ook in 'n sekere sin vol eerbied vir dit wat begin is soveel jare terug in die mooi skool, wat ons almal so voorlief is. Stig. Sien ons saam kuier vanoggend en ook as ons in die woord lees. Amen. Maar ek onthou 'n klomp goed en ek is op hierdie stadium van my lewe is ek nog baie jong, so as enige van julle vra hoe oud ek is jong, dis my ouderdom. Die onderwysers mag die agterby is weer. Maar dit is my verskriklik lekker om vanoggend julle kan gesels oor onthou. Nou wat ek onthou, as jy my vra wat onthou ek het vir my vrou gisterand gesê, jy weet, hierdie is my preek, is van sê, en kyk sy my so, sê vir my, wat onthou jy eerste van die kleur blou? En ek gaan nou met julle deel, en ek eintlik gehoop dat ons minder was vandag, want ek is seker julle vir my spot hier oor, as julle my in die gange sien, maar die eerste ding wat ek onthou, is, ek was 'n baie klein seentjie geweest, agter op my pa se skouers, en my gestap het. En van die onderwysers sal onthou in die ou tyd was daar, as daar rugby was met Transvaal en Noord-Transvaal, daar was dit nie soos nou die massive stadions, ja die stadions was daar, maar dit het sommer local games opgespeel, nee, dit is sommer so hier, by seker van die provinsies, en ons het in Vuil van 'n Byl gebly, en die Noord-Transvaal het besluit, hulle gaan 'n draai gemaak daar, en hulle speel toe vir een of ander rede, teen 'n WP-span daarso, province. En ek sal nooit vergeet, ek is op my pa se skouers, en ons kyk hierdie rugby game, en dit is 'n groot game, en my ma het my aangetrek in 'n blou trui. En ek het gehuil van ons by die huis weg is, totdat die wedstryd verby is, want die WP het gewen. En my pa het vir my gevra om huil ek, en hulle het dit vir my vertel. Al wat ek onthou is ek het gehuil, omdat ek nie streepies op my gehad het nie. Ek het blykbaar geantwoord en gesê, ek kan nie glo jy het vir my die trui getrek nie. Want nooit in my lewe sal ek 'n blou trui dra nie. Maar dit kan ek onthou. En dit is waar ek dink die verstand gekry het, so jammer vir die blou supporters hier buite. Maar dis waar my eerste verstand gekom het van wit en blou streepies. Never mind come to think that a couple of years later I'll stand in front of a school with blue with pinstripe. En dis always lekker om dit te kan onthou. Die ander ding wat ek baie goed onthou was 'n paar slawe wat ek gekry het in die Colosseum. Wie van julle was al in Rome in die Colosseum? Hande op. Right, nou as jy pa vir jou daar sê, jy mag nie 'n sussie gooi met klippies nie, en jy het nooit daaraan gedink nie, tot hy vir jou die idee gegee, wat doen jy? Dis al wat ek wil weet, dankie. En dit het toe ook so gebeur, maar klippies het hy gesê, nie klippin nie. En die pak slaas het uitgedeel, ek onthou die pak slaas, ek onthou hoe hartseer ek was, en ek voel my kyk en sê, ek kan nie glo, jy doen hierdie aan my nie. En sy woorde aan my was, jy het nie respek vir die area waar jy is nie. Ek sê, ek het ook 'n
paar slaan dat my suster gooi met klippe, maar okay, hierdie gaan oor 'n skei. Maar memories, remembrance is something beautiful, something nobody can take away from you. En vir ons om te onthou, sekere goed wat in die skrif gebeur het, Jesus is sekere paar goeders van ons uitgesit. Julle sal weet, vir die van julle wat in kerk betrokke is, sal weet, dat die nagmaaltekens is neergelê deur Jesus sodat ons kan onthou. So vroeg soos die Ou Testament is daar goeders op klippe geskryf sodat ons kan onthou. En ons mense in jou gesin en jou familie waarvan jy foto's en portrette en name het sodat jy kan onthou. En as jy om jou kyk, hier teen die borde en in die skool is daar 'n stuk geskiedenis sodat jy kan onthou. Ons almal weet wat die lese van die skool is, ons almal weet dis die plek waar die takkie eintlik om 'n boom te word. Dis waar jy kom eintlik in 'n sekere sin bietjie gebuig en gemal te word om iets beters te wees. Om groter te wees, om die eienskappe van 'n boom te hê waaronder mense kan skuil baie keer. En daar soms agter. Ek dink nie ons dink altyd so mooi daaroor nie. Ek wil met julle 'n verhaal deel van 'n ma wat swanger was in Amerika. En sy kry die babatjie, sy die babatjie, sy swanger, sy hoor by die dokter sy swanger, is 'n absolute wonderwerk. En Boetie is 3 jaar oud en Boetie besluit hy gaan elke aand vir sy ma sing dat die babatjie kan slaap in haar maag. Vir een van die rede dat hy uitgefigure dit gaan werk. So elke aand sing hierdie ouetjie vir sy ma, sy gaan slaap. Elke aand. En met die tyd toe babatjie nou kom, dis Boetie saam, hulle gaan hospitaal toe en die dinge gaan gebeur en die dokter kom uit en hy sê hoor jy ons regtig jammer, my sussie is regtig siek, ons moet haar vlieg na 'n ander hospitaal toe. En hulle vlieg na 'n ander hospitaal toe, kom by die ander hospitaal aan, Boetie kom agter daar met sy pa en hy sê wat gaan aan en die dokter sê ons kan niks meer doen vir jou suster nie. Sy gaan dit ongelukkig gedoen maak. En Boetie sê, kan ek vir gaan sing? En die suster sê nee, jy kan nie na die saal ingaan nie, want sy is suster onstabiel. En die ma sê toe vir die suster, maar laat die Boetie net gaan en gaan sing vir sy suster. Hy doen dit al vir 9 maande lang. Al is dit die laaste keer. En hy begin en hy stap in en hy begin sing vir sy sussie. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are grey. Ken jy die lied? You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. En toe hy stop met die lied, word sy suster wakker. En tot vandag doen hulle The Miracle of Song in die hospitaal. En die dokter kom na haar en sê nee, jou dogter het onthou. Sy het onthou dat wat die vir haar gesing het, toe sy klein was. Die rede hoekom ek dit vir julle vertel vandag is dat ek dink ons vergeet bietjie hoe om te leef. Ons vergeet dat ons op so 'n manier moet leef sodat daarvan ons stories vertel kan word. En my uitdaging vir julle vandag is maar dieselfde as wat Dawid lank terug in 'n sekere sin geskryf het in die Psalms. Maar voor ek die uitdaging vir julle wil gee, wil ek net 2 goed neersit. En die eerste ding is dat, is jy bereid om, soos wat Maximus gesê het, 'n lewe te leef wat worthy is om te echo in eternity? Of gaan jy maar net deur emotions? Ons is net voor inderskole, dis 'n groot jaar vir 'n klomp van ons. Maar op 'n dag soos vandag, wanneer ons kyk na Stigtersdag, wanneer ons die dag herdenk van so 'n mooi skool, met al sy goed, wie is jy wat hier sit? En op watse voetspore stap jy hier uit? Hier's groot geeste wat jy altyd geloop het, soos om Johnny altyd sê. En jy sit in daai stoel. Die vraag is, hoe leef jy vorentoe? Dis dieselfde vraag van onderwysers. Is hoe jy vandag leef, en hoe jy vandag met jong mense werk. Is it echoing into eternity? Dis 'n challenge vir my. Een van die lesers as het, en ek in die hoof, meneer Swart het nou lekker oor gesels, is daar 'n medalje uitgereik by die Weermag in 1974, hulle begin met dit. En die medalje is Pro Patria. En ons voor het ligtelik sê, for our tomorrow, they gave thee today. Vandag herdenk ons 'n klomp goed. My vraag is, wat herdenk ons wat jy gedoen het? Ek wil graag afsluit met 'n opdrag in 'n sekere sin, reg uit die skrif uit, maar aan die ander kant, dalk 'n bietjie van 'n positiewe boodskap aan ons. Psalm 78 vers 3-4 lees die volgende.
Wat ons gehoor het en wat ons weet, wat ons vaders ons vertel het, sal ons vir ons kinders nie verswyg nie. Ons sal aan die volgende geslag en generasie vertel van die roemryke dade van die Here en van sy mag, van die wonderdade wat hy gedoen het. Daardeur kry hulle hoop. Tweedelige opdrag vanoggend vir my af. En 'n uitdaging vir my en vir julle in hierdie tyd wat voorlê op hierdie mooi dag is wat leef jy wat ander mense kan sien? En 2 is vertel jy vir mense van dit wat God reeds in jou lewe, in jou skool, in jou familie gedoen het. En dit is die opdrag. Ons sluit. Here, dankie dat ons vanoggend weer uit die skrif kan hoor dat ons 'n verantwoordelikheid het. 'n Verantwoordelikheid het om u woord vorentoe te bring. Maar terselfdertyd het ons ook 'n verantwoordelikheid as boysaiers in hierdie skool, as jong mans en onderwysers om uit te gaan en 'n lewe te leef, een wat sal echo in eternity, aan die positiewe kant van help ons ons lewe so te leef van vandag af, 36 minute oor 12, hierdie Vrydag. As ons lewe so sal leef, dat as iemand moet terugkyk daarop, dat ons sê, ja, hy was daar. Dankie dat ons weet dat ons grootste uitdaging is van binne af, Vader. En net die beste te wees op ons kampus. Sien die skool, sien die personeel, Vader. En my gebed is regtig dat hierdie droom, wat soveel jare terug begin is op hierdie stuk grond, sal voortleef tot in ewigheid. Amen. Het lees na die skool se missie aan hulle voor, om 'n werksomgewing te skep waarin elke leerder en personeel op 'n doeltreffende en doelgerigte bydra tot effektiewe onderrig, sowel as die bestuur en bedryf van die skool te gaan lewer. Ons streef daarna om ook 'n aktiewe vennootskap tussen ouers, onderwysers en die breër gemeenskap ten bate van die effektiewe bestuur en die bedryf van die skool te vestig. We remain always well with our three relations of good conduct, good scholarship, and good sportsmanship. Kom ons staan asseblief vir die verwydering. On Founders Day, we try to celebrate the lives of individuals who contributed to Paul Boys Eye and making the school the way we know it. Yesterday, we did the same. We had the privilege to make sure that the brand new, it's about 5 years old, but the medical center down in Brook Street was inaugurated. Ons het gister die inwyding gedoen van die mediese sentrum uiteindelik en ons het opgedra aan oom Tini Keiser. Nou julle is almal te jonk. Oom Tini Keiser het van 1966 tot 1980 was hy verantwoordelik vir noodhulp by Boys Eye en was hy die voorloper van wat julle vandag daar ken. Dit was lekker om gister die Keiser familie daar te hê saam met Dr. Kobus Uys. Meeste van julle weet wie Dr. Kobus Uys is, nie 'n oud leerder nie.
maar ook die dokter wat Saterdag vir ons bystaan wanneer ons rugby speel. En ons wil baie graag 'n kort videoetjie wil speel net om te wys gister waar Etienne Keiser, dis nou die een seun van oom Tini, net dankie sê namens die familie. Etienne Keiser natuurlik was die stramskakel in 1978 vir Boyside. Ongelukkig, hy was die stramskakel van Karel du Plessis. Dit was nie 'n wenwedstryd daai nie, maar soos jy sê, daar was baie hoogte en laagtepunte en daai nie was dalk nie so hoog soos die res nie. Maar kom ons kyk gou na daai videoetjie asseblief span. Ek het vanoggend in die personeelkamer gesê, ons die ouers die geld gehad, maar dit tyd gehad vir Boyside. En hier lê, as jy nou praat van bloed, sweet en trane, lê bloed, sweet en trane van pa en in daai klubhuis van ma. Vir kos het nooit so. Daai verering is ons bitter dankbaar vir. So Derek van ons kant af vir Boyside as 'n familie gesin, baie dankie vir die grootste voorreg. Jy verstaan nie hoe waardeer jy is nie. Kobus, vir jou, vir wat pa miskien dalk net begin het, kon hy ongelukkig nie op sy latere ouderdom klaarmaak nie, maar wat hier staan, ek dink is net so groot bydrae van jou ook. Ons is trots daarop om geassosieer te word met Boyside. Jy kan altyd op ons nommer druk. Nou altyd geweet, daai eerste 7 jaar is van die lekkerste skooljare en daai jare met Montebello, as hy daar vir my 9 uur op 'n Sondag aan sê, Montebello, julle ligte brand, as hy net so, as my lig ook af. So ek het bitter baie geleer, waar ek volgende jaar hopelik aftree, het ek maar daai Boyside goed altyd in my kop gehad, en ek probeer dit maar by al die skole waar het is. Kom ons kyk dan ook na die plaak, granietplaak wat opgesit is ter ere van Tini en Dr. Kobus Uys. As julle weer daar by die mediese sentrum kom, kan julle gerus daar gaan lees. En dis vir ons dan nou 'n eer as 'n skool om ook hulle sy nagedagtenis so te herdenk. Kom ons kyk net vir Tini en sy afwesigheid en vir Dr. Uys 'n lekker hande klap. Nou, ons gasspreker vir vandag dateer uit die 80er jare. Ek weet, dit klink oud, maar dit is die waarheid. En ons het gevoel om een van ons reeks Boyside boustene video's vir julle te wys, net so as 'n inwyding of inleiding voordat ons luister na ons gasspreker. So as ons klankspan vir ons asseblief kan vir ons daai boustene video kan hardloop. Het julle geweet, daar was 'n Western Saloon soos uit die Wilde Weste die Parel? Ja, die ander een sal die lokkie van weet, die Crossroads. Waar was Crossroads gewees? Weet jy? En as ek vir julle sê, daai was in Boyside gewees? In Oktober 1978 rapporteer die skoolhoof meneer Tom Engela dat die era van die prehistoriese kwaliteit van die ou skoolgebou amper verby is en dat daar die volgende jaar met groot bouwerk begin gaan word. And in 1981, he paints a picture of amazing dereliction, the breaking down of temporary classes on the west side of the school and the establishment of nomadic classrooms on the front field. Hoekom ek dit so goed onthou is, ons het waar die laboratoriums nou is, daar was glad nie laboratoriums gewees nie, so hulle het hierdie plek nou gebou en toe het ons, hele klomp van ons die klasse gehad en toe het hulle nou opslaan klasse waar die cricket pitch nou is. Dus dat is heel gepas crossroad. En agter die skool was daar waar die parkeerterrein nou is. Daar was meneer Sydney Bartlett se klas en dit was nou die Western Saloon, ook opslaanklasse. In Tom Engela se boek In die Parelgroeie Boom lees ons van die blye dag op 12 Oktober 1984 toe die nuwe Boyside amptelik in gebruik geneem is. Vergete is die dae van die Western Saloon in die son en die moeras van Crossroads in die reën. En so word nog 'n hoofstuk afgesluit wat bygedra het tot die stories wat ons skool so trots uniek maak. Join us again with more Boyside Bricks. Baie dankie ook aan juffrou Marissa van Willendorp wat 'n groot rol speel wanneer ons die videoetjies bymekaar sit. Ook ons TV-vervaardiger Willem Junior is hopelik 'n reeks van video's wat julle nog baie van sal sien. Nou ja, dis dan my voorreg om ietsie te sê oor ons hoofspreker vanoggend, meneer Altbrand. Die belangrikste is om te sê dat ek en meneer Altbrand was die berugte slotpaar van Laerskool Drakensberg in die laat 70er jare. Maar kom ons fokus bietjie op meneer Brand se loopbaan.
Albrand joined the Westphalia Fruit Group as CEO in January of 2020 with full responsibility for its success over 5 continents and in 16 countries, overseeing a workforce of more than 8,000 colleagues. He also serves on the boards of these different countries: South Africa, Chile, Colombia, Peru, USA, Mexico, Nederland, Frankryk, die Verenigde Koninkryk en India. Alk was also previously Managing Director of Richardson Milling in the UK. He also worked for Pioneer Foods. Alk is very proud to be an alumni of Paul Boys where he matriculated in 1983. He was also the youngest elected as chairman of Paul Boys Old Boys Union in 1993. He holds a B Econ Honours degree from the University of Stellenbosch with an MBA, as well as a certificate in management and leadership from the London School of Business and Finance, which he achieved with distinction. Alk is also in an advanced stage of being qualified as a chartered company director under the examination of the Institute of Directors. Maar die belangrikste van my vriend Alk Brand is dat hy 'n oudboy is, en daarom luister ons vanoggend baie graag na jou, Alk. Ons luister graag. Mr. Swart, teachers, staff, boys. Nice to be here. You okay? Good. Thank you for the great honor to talk to you here today. Die eerste ding is, julle sien my baadjies op knoop besief as die voor, dit is gewoonlik in boys aan die moeilikheid as dit gebeur. Daar's 2 redes daar. Een is common, met ander woorde is dalk begin. Of die tweede rede is te dik vir jou baadjie. So dit is common. Dit is baie lekker. Mr. Andrew told me I've only got 5 minutes, but anybody know me, and I know him for more than 50 years. We were bite-sized when we met each other for the first time. Now I'm what they call in English a talk. So it takes me 10 minutes to say good morning to somebody. So I don't think I will be able to do this in 5 minutes, but I will be as brief as possible. So yeah, so that makes me in my 50s, and when I was sitting here in this hall, I also thought somebody in their 50s were either ancient or probably close to be dead. But I've got lots of goals, and you will hear today I'd like to talk to you about goals. So I grew up here in Paul, in Denenburg, and I walked through this school's famous gates more than 40 years ago. But it really feels like yesterday. And we were very fortunate. I was in a class of matric in 1983. We were the first class to use this beautiful school hall with all these memories. And you've heard the history of the school, the Western Saloon. I was part of that in Crossroads. And we were the first class to move into this beautiful facility. I'm proud to say that the teachers of this school, and here's the teachers of the school today, they played a huge role and a significant role in forming my character. And boys, while you're sitting here, this is part of your character building. So the headmaster of the school at that time was a guy called Mr. Tom Engela. And he was a father figure for me at a time when I really needed one. And various teachers of the school, and I know it's not the right thing perhaps to point out one or two, but I'm still going to do it. Mr. Dick Furry, Mr. Billy Bester, Mr. Tini Brandt became mentors for me even after school. So I believe that Boyzone made it possible for me to be educated in a competitive and a positive environment, and to be taught the true character and values of being kind and being a gentleman. In the English language,
there are two words which are very much similar. The one is a house, and the other one is a home. For me, the difference between the two is that a house is a physical thing in which you live, but a home is where you feel safe, where you feel you belong, and where you feel you like to come back to. I'm glad to say that Paul Boisai has always been a home to me, and it's really, really special to be here today. I didn't think that when I was walking out of this gates in 1983, I will be able to stand in front of the school like this, so I'm really honored. Mr. Arbies asked me to talk about a few things which I've used, principles I've used in my career so far, and which helped me. And there are a few, and I would like to just quickly name them. There's obviously not enough time for a long discussion about each of them, so I will just briefly name them. I can really talk on each of them for more than an hour, and obviously you're not in the mood for that. So let me name them, and I hope that it means something to you as well. So die eerste ene, manne, is harde werk. Niks van hierdie goed is rocket science, dis harde werk. Ek glo dat as jy harder werk en slimmer werk as die ou langs jou oor 'n lang periode, dan gaan jy geleenthede in jou lewe kry. Die ou wat die beste voorbereidste is en mees ingeligste is, sal altyd geleenthede kry. Number 2 is prioritize. Champions and successful people do not live normal life. They allocate time to things which will help them to achieve their goals. No one ever achieves results to be in top of their academic life, business life, sports life by not spending obsessive amount of time and energy on aspects that will help you with their goals. Personally, I spend up to 20 hours a day sometimes, and I believe that makes all the difference for me. Number 3 is sacrifice. There are many things other people do, which I also like to do, but it's not aligned to or going to help me in my personal goals, and therefore I have to sacrifice. And we have choices in life, and you have choices in life. Choose the right ones. Number 4 is, in Afrikaans, bemeester detail. Ek wil glo, die verskil tussen sukses of nie, is gewoonlik 'n klein detail. Bruce Lee said, "A successful man is often the average man, but with laser-like focus." Favorites, your thoughts determine your character. And Vicker's wonderful speech you made. But in the Bible, in the book of Proverbs, there's a verse which is always very close to me. It says, "For as he thinks in his heart, so is he." Kry negatiewe denke, negatiewe praatjies uit jou denke uit. Says, kies jou vriende reg. En ek wil hê jy moet dit hoor wat ek sê. Kies jou vriende reg. Navorsing bepaal dat die 5 mense die naaste in jou karakter bepaal. So dis scary. As jy jou omring met negatiewe mense, met negatiewe praatjies, gaan jy so 'n karakter hê. Raak ontslaaf van sulke mense. Kies die regte vriende. 7. Discipline your brain to have positive thoughts in every difficult challenge. Ons almal gaan deur moeilike tye. Julle almal gaan deur moeilike tye. You can train yourself to have a positive mindset. It is possible to train your brain like that. Waardeer dinge en sê dankie daarvoor. Sê dankie vir jou skepper, vir jou gesondheid, vir die geleentheid om in hierdie skool te wees, vir jou ouers, vir jou onderwysers, vir jou vriende. Dit is belangrik om dankie te sê. Then 9. Compete against yourself and not against somebody else. Don't focus on other people's successes. Determine your own priorities and your own goals. You don't know what's going on in other people's lives, so don't focus on them. Focus on your own goals. 10. Kry vir jou rolmodelle en mentors in jou lewe.
en maak seker is mense met waardes en integriteit. 11. Give back. Have a generous heart. Remember those who helped you. The more you do good things to others, the more you will see blessings coming back your way as well. En die laaste een, en vir my die persoonlikste in my lewe, en is net persoonlik, dis 'n keuse wat elkeen maak, have a spiritual anchor. My spiritual anchor is Christ. He's my first thought in the morning, and my every thought for the rest of the day. He's my provider, my healer, and my safe place. So I conclude. Thank you for listening to me. Thank you, Mr. Swart and the school, for honoring me today. And then to Sean, Rowan, the coaches, and you boys, good luck for inter-schools. It's very important. I hope you enjoy it, but also please win. I greet you, Tanden for the Paul Sakilas. God bless Paul Borzai. God bless you all. Thank you. Baie dankie meneer Brand. Here die agtergrond en opdrag van die orde van die blou baadjie loop soos volg. Dit word per jaar basis toegeken aan 'n oud student wat presteer in die volgende areas: is akademie, sport, kultuur en leierskap. Dan ook ondersteuning aan die alma mater en sukses behaal in die gekose arbeidsveld. Dit kan ook gebeur dat daar op sekere jare nie verdienstelike kandidaate gevind kan word nie, en op 30 jare word die toekenning dan nie gemaak nie. Per jaar word die toekenning gemaak aan 2 ou studente. Nou, julle kan self dink dat dit nie so maklik is om op 2 areas die toekenning te kry nie. Interessant genoeg, net vanoggend met ons ereklere aankondigings het julle gesien, en alle ouens wat wie se naam ons genoem was, dan net 2 ouens wat oor 2 areas klere gekry het, en die deel is waar net 1 ou wat onderskeidingsklere gekry het oor 2 areas. So nog net 2 ou studente het dit reg gekry, waarvan 1 Dr. Kobus Eis, ons huidige ou student en president, maar vandag ook kry 'n 3de ou student dit reg, en dit is meneer Brand, die area van sukses behaal in die gekose beroep, en die area van ondersteuning van die alma mater. Ek het gesê, meneer Brand woon in Engeland, so baie van julle sien hom nou eers vir die eerste keer. En dit is so, baie van julle weet dit nie, dat baie van julle sit hier so met die persoonlike ondersteuning van meneer Brand. Dit in die eerste plek, en dan in die tweede plek, hoef ek nie te noem, meneer RW sê die voorgelees van die sukses wat hy behaal in sy gekose beroepsveld nie, veral die area waarin hy nou besig is, om deel te word van die groep van chartered managers, is nogal iets besonders. So dit is dan my eer en voorreg om meneer Brand na vore te roep, waarna hy 'n kort erkenningswoord sal spreek. Meneer Brand. Baie dankie, meneer Swart en onderwyser en boys. Ek dink julle het nou 'n bietjie genoeg van my geluister, so al wat ek wil net sê is, ek is nederig hieroor. Dankie vir dit.
Ek dink daar's honderde wat dit dalk meer verdien as ek, maar ek waardeer dit. Ek is baie trots hierop en ek aanvaar dit dan. Ons gaan dan ook nou voort om die lewenseer van oud-leerders wat hulle lewens afgelê het en ons gaan dit doen deur die kranslegging seremonie. Kom ons staan asseblief. They shall not grow old, as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun,
and in the morning, we will remember them. Ons kom maar sit, baie dankie. Ons gaan nou luister na die HNS kantaai wat vir ons 'n gebed gaan sing tot eer van God om 'n jong seun in oorlog te beskerm. Kom ons luister na die kantaai. Like the sun I might have known, if God had granted me a son, the summers die one by one, how soon they fly on and on, and I am old and will be gone. Bring him peace.
Heren, dit bring ons dan nou aan die einde van ons verrigtinge vanoggend. Baie dankie weer aan ons gaste, met Arnonel, voorsitter van die Ou Studentenunie, met Louis Stewart, voorsitter van die beheerliggaam, met spesiaal ingryp by Durbanville, met al brand wat ingevoer uit Engeland, baie gelukkige partner. Ek weet ons sal nie meer kan sak en skram nie, maar ons sal van die kant afspreek. Meneer Wieke Spreer, ons personeel, meneer Swart en leerders, baie dankie. Kom ons gee vir almal 'n lekker hand. Meneer, ek het nie vergeet nie, die Kantare, baie dankie, dit was pragtig. So ook meneer Franklin Davids, wat elke jaar van ons mooi speel, baie dankie meneer, ons waardeer dit, kom ons gee vir hulle ook 'n lekker hand. Verrigtinge loop dan nou soos volg, as ons klaar afgesluit het met die skoollied in Engels, kan u bly staan, en die personeel en gaste net die saal verlaat. Dis Coke en Donut Vrydag, dit sal bedien word op die diens en maak. Die Coke en Donut sal in die gymnasium beskikbaar wees, maar meneer Kronje vra dat ons maar net werk in graadorde, met andere graad 12 verlaat eerste, dan 11, 10, 9, 8, dan gaan ons so af. Personeel, julle donuts en koukes in die personeelkamer. As 3 vir my, kom ons staan en staan. Baie dankie.